Because
toe ek so jong was, het lewe lekker en ek gedans as ek bly word te weet. En ek het hande geklap en ek het gejuig en ek skreeu. Nou sê hy sê ek is gelukkig want al my sondes is weggerol, maar nou staan my voete vasgespijker in die vloer. Ek moes dalk die housvloer uitgehaal het en sementvloer ingesit het. Maar ons moet losmaak. Ek wil jy die Here aanbid op 'n manier wat jy jou vreugde tentoonstel. Bring dit uit. Moenie bang wees nie. Man, die ander dingetjies koekes is okay. As jy dit trek is koekes is ook okay. Maar ons gaan regtig, ek wil jy met die Here moet op oorgawe aanbid. Ek wil jy moet losmaak. Every promise in the book is mine.
besef dat dit saak is met my Here. Dan weet ek hoe belangrik is dit, want hy het my Here gevat. Hy het my Here aan die dinge gevat, en hy het my die ander kant uitgedruk, Here se oorwinning. En hy het nie deurgaan, al wat die bedoel is, kom my man sê, Here, hier is dan. Dra my Here, help my Here, elke situasie, bring my in 'n posisie, Here, dat ek kan dien met alles wat ek is. Halleluja, Here gedaan. You
Halleluja beteken eintlik Hallel Jehovah. Nou hulle spring en dans oor die Here van blydskap. Maar ons maak dit aanbiddingslied as ons sing Halleluja. En ek wil hier moet luister. Behoorde, as jy daai Halleluja, want dit is 'n elke dans. So kom ons sing Halleluja. Hallelujah.
woord is soos Here, in my hart is honger en dors na U toe. Sê die woord, ek moet U aanroep, en my tye kom verligting, en U sal my antwoord. Waarom maak ek nie verwoorde, dat U my alles is? U is my lewe, U is my Here, U is my God, wat almagtig is, alomteenwoordig is, wat alwetend is, wat ewigdurend is. Daar is die begin van einde. En ek dank U, Here, dat my lewe in U gevestig is, en nie op my eie, in Jesus naam. Amen. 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 Ek hoop op terug dat ons te seën verhoorde, en dat God se genade is meer as genoegsaam vir ons vandag. Ons is besig met die boek Openbaring. Ek hoop julle putkos uit hierdie Openbaring, dat julle bietjie hoop het, dat julle uitkyk na die toekoms, dat julle self sê, wow, man, die Here gaan nie alles doen, laat julle gaan nie, alles gaan regkom. En daarom wil ek vanmôre, soos ons besig met Openbaring 6, ons het laas weer begin met Openbaring 6 vers 1, wat ons met Openbaring basis gedeel het, wat hy gesê, hy gaan die seels oopmaak, en ek het gepraat oor die tydskedule van God, en as ek vraag, waar is ons in die tydskedule vandag, moet ek sê, ons staan op die drempel van die wegrapper, op die drempel van die wegrapper, daar is nog 'n paar goed uitstaande, maar ons gaan nou daaroor praat, hoekom is hierdie tydskedule daar? Hierdie tydskedule is daar, ek moet seker maak, dat almal kan my hoor, en ek maak julle nie doof nie, maar hierdie tydskedule het God bepaal, om die laaste week van Israel se straf uit te dien. Maar dit is nie iets wat sommer net gebeur nie. Dit gebeur nie net omdat dit moet gebeur nie. Dit gebeur omdat dit deur God beplan is. Dit gebeur omdat dit tot God se tydskedule is. So vanmôre gaan ons kyk hoe maak hulle die seels oop. En daar 7 seels wat op hierdie nou ek het gesê 7 is die volmaakte nommer. Met ander woorde, hier is die volmaakte oordeel van God wat oor die aarde uitgestuur word. Wat is die doel? Hierdie boek moet oopgemaak word, want in hierdie boek is opgesluit die toekoms. Maar voor ons by die toekoms kan uitkom, moet ons dus die seels breek. En soos Jesus hierdie seels breek, is onthou in Openbaring 5, dat Johannes gehuil, en hy het gesê, Here, ek het gekom en gesê, ek moet kom, dat in die toekoms my oopmaak, maar hier is hierdie boek geseël. En hierdie boek is geseël met 7 seels, en niemand is weg om dit oop te maak nie. Toe sê die lam het opgestaan wat geslag is. Hy het gesê, die seun van Juda, met ander woorde, die leeu van Juda, het opgestaan, en hy was waardig, en nou lees ons, hoe hy die seels oopmaak. So as jy vanmôre die Bybel het, lees saam met my, anders luister jy aandagtig. Openbaring 6 vers 1, die oopmaak van die eerste 6 seels. En ek het gesien toe die lam een van die seels oopmaak, en ek het van die 4 lewende wesens hoor sê, kom soos die geluid van 'n donderslag. Kom kyk! Geluid van 'n donderslag. Nou, dit is 'n belangrike ding wat gebeur. Hy roep dit uit, hy pasy dit uit, kom kyk. En ek het gesien en kyk, daar was 'n wit perd. En hy wat daarop gesit het 'n boog, en aan hom is 'n troon gegee. En hy het uitgegaan as oorwinnaar, en om te oorwin. Nou, hy was 'n oorwinnaar, en hy het uitgegaan om te oorwin. Ons gaan bietjie later na dit verder kyk. En ek wil hê jy moet saam met my luister vanmôre as ons hierdie goeie lees. Hy het toe die tweede seël, in 'n ander woord, hy sê toe die tweede seël oopgemaak het, hoor ek die tweede lewende wese sê, kom kyk! En 'n ander perd, 'n vuurrooi het uitgekom, en aan hom wat daarop sit, is dit gegee om die vrede van die aarde af weg te neem, en dat hulle mekaar sou doodmaak, en die groot swaard is aan hom gegee. En toe ek die derde seël oopgemaak het, hoor ek die derde lewende wese sê, kom kyk! En ek het gesien en kyk, daar was 'n swart perd.
Hy wat daarop sit het 'n skaal in sy hand gehad. En die stem, en ek het 'n stem tussen die 4 lewende wesens hoor sê, die rantsoen koring vir 'n penning en 3 rantsoen gas vir 'n penning. En moenie die olie en die wyn beskadig nie. En toe het hy die 4de seël opgemaak, hoor ek die stem van die 4de lewende wesen sê, kom kyk! En ek het gesien, en kyk, daar was 'n paalperd. En hy wat daarop sit, sy naam is die dood. En die doderyk het hom gevolg. En aan hulle is die mag gegee om die 4de deel van die aarde dood te maak met swaard en hongersnood en pes deur die wilde diere van die aarde. En toe hy die 4de seël oopmaak, het ek gesien onder die altaar die siele van die wat gedood is ter wille van die woord van God en die getuienis wat hulle gehad het. En hulle het met 'n groot stem uitgeroep en gesê, hoe lank, o heilige en waardige Heerser, oordeel en breek u nie ons bloed op die bewoners van die aarde nie. En aan elkeen van hulle se wit gegee. En aan hulle is gesê dat hulle nog 'n klein tydjie moet rus, totdat ook hulle medediensknegte en hulle broers wat nog nie gedood sou word soos hulle voltallig sou wees. En ek het gesien toe hy die 6de seël oopmaak en gekyk, en daar op die aarde, en daar was 'n groot aardbewing, en die son het swart geword soos 'n harige sak, en die maan het geword soos bloed, en die sterre van die hemel het op die aarde geval, soos 'n vyeboom wat deur die wind geskit word, sy navrye laat afval, en die hemel het weggekwyn soos 'n boek wat opgerol word, en die berge en die eilande is uit hulle plekke versit, en die konings van die aarde en die grootes en die rykes en die owerstes oor duisende en die magtiges en al die slawe en al die vrymense het hulle weggesteek in die spilonke en in die rotse van die berge. En vir die berge en vir die rotse gesê, val op ons, verberg ons vir die aangesig van hom wat op die troon sit, en vir die toren van die Lam, want die groot dag van sy toren het gekom, en wie kan bestaan? Hier is die begin van die groot verdrukking. Hier is die begin van die groot verdrukking wat deur Jesus uitgevoer word. Julle onthou nog die sleutel wat ons gekry het in Openbaring 1 vers 19. So hy skryf die dinge op wat jy gesien het, die wat is, sowel as die wat gebeur. Die dinge wat hy gesien het was Jesus. Die dinge wat is was die 7 kerke in Openbaring 2 en 3. En die dinge wat kom het begin by Openbaring 4, waar die wegraping plaasgevind het, en tot in Openbaring 19, tot vers 11 as ek reg onthou, waar Jesus terugkom aarde toe, om te kom beklei en oorlog te voer. En ons sien hierdie dinge. En die wegraping is basies die begin van hierdie dinge. Die wegraping is die begin van die groot verdrukking. Maar daar is 'n paar dinge wat eers moet plaasvind. En ons het gesê, Romeine 11, vers 25, want ek wil nie hê, broeders, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. Nou, God wil hê jy moet kennis dra. Hierdie verborgenheid moet nie weggesteek word nie. En wat is dit? Sodat julle nie eie wys mag wees nie. Eie wys, dan word dat ons gaan uitroep soos baie mense wat sê, dan wanneer kom die Here? Hy gaan stil nader en hy sê dat die verharding ten dele oor Israel gekom het. Ek wil julle sien hierdie verharding is ten dele, dis nie permanent nie. Hy gaan stop en dan gaan die Here hulle weer terugroep. Hy sê totdat die volheid van die heidene ingegaan het. Hierdie verharding teen Israel is 'n tydelike proses. Want as jy vers 26 toe gaan sê, want ek wil nie hê, broeders, dat julle hierdie vers 26, en so sal die hele Israel gered word, soos geskrywe is, die verlosser sal uit Sion kom, en sal die goddeloosheidhede van Jakob afwen. Nou wil die Here gaan sy finale week met Israel afhandel. En as hy daai finale week afgehandel het, kom hy terug om Israel weer op
op hulle plek te sit, om Israel weer in oorwinning te bring. Dit is baie belangrik dat ons weet. As ons kyk in Sagaria hoofstuk, dit is hoofstuk 1 wat ons kyk, sal ons sien dat 2/3 van die Joodse nasie sal doodgaan of vernietig word gedurende hierdie verdrukking. Op die oomblik is daar 6,3 miljoen Israeliete in Israel, maar wêreldwyd is daar tussen 13 en 14 miljoen Israeliete. So jy kan vir jouself uitwerk hoeveel Israeliete gaan sterf gedurende die verdrukking. As 2/3 van die Israeliete gaan sterf gedurende die verdrukking. Die tyd is nog nie daar nie, want God gaan nie deel met 'n halwe nasie nie. Daar's maar 6 van die 14 of 13 of 14 miljoen wat in Israel is. So daar's nog heel wat Israeliete wat moet terugkom na Israel toe. Maar ek wil vir julle sê dat as Israel in 'n posisie kom wat hulle die tempel gaan bou en wat nou werklik besig is om te gebeur, as ons kyk na Donald Trump en sy skoonseun, dan sal ons sien hulle is besig om Israel te ondersteun om die tempel te herbou. Hulle is besig om Israel, hulle help van Israel sodat daai tempel gebou kan word. En die oomblik as dit gebeur, gaan 'n massa van Jode terugstroom na Israel. Daar gaan 'n groot terugstroom wees na Israel toe. Ons lees in Lukas 21:24 en hulle sal deur die skerpte van die swaard val en as krygsgevangenes geneem word na al die nasies en Jerusalem sal vertrap word deur die nasies tot die tye van die nasies vervul is. So nou Israel, die Jode was wêreldwyd versprei, Israel was nie erken nie. 1948 het hulle Israel weer erken as 'n nasie en in daai tydperk het die wêreld Jerusalem plat getrap. Nou word die wêreld het oorheers die Romeinse ryk het basies Israel in daai land. Hoe kan mense soos 'n los stuk grond laat lê wat die wêreld net vertrap? Maar hier sê God, as hulle tyd vervul is, sal Israel terugkom. En in 1948 was die tyd vervul en Israel teruggekom. Hulle is ook nie almal weer terug daar nie. Ons sien in Openbaring 54 het ons gesien wat is besig om te gebeur in die hemel. Maar van Openbaring 6 af sien ons nou wat is besig om te gebeur op die aarde. In ander woorde, ons gaan nou kyk wat gebeur as hierdie seels gebreek word. Ons gaan nou eers deel met die seels, maar kyk, ons kan nie daai boek lees. Ons kan nie daai rol lees as die seels nog op is, maar nou, dis 'n testamentêre rol daai. Dit is 'n testament wat bepaal wat ons toekoms inhou. Maar ons kan dit nie lees voor die seels gebreek word nie. En dit kos iemand met gesag. Dit kos iemand met autoriteit wat daai seels kan breek en daai seels kan oopmaak. En so dit sien ons hierdie. En hy gaan nou hierdie testament van die toekoms oopmaak. En hy gaan die toekoms openbaar sodra as hierdie testament oopgemaak is. En ek wil hê jy moet mooi luister vanmôre. Elke keer as hulle die seël oopmaak, dan gebeur daar iets op die wêreld of met God se skepping. En dit is belangrik dat jy besef dat hierdie seël die verdrukking het klaar begin. Nou oor die anti-kris gaan nie geopenbaar, mense glo die anti-kris gaan eers geopenbaar word in die middel van die 7 jaar van verdrukking. Maar hy gaan in die begin van die 7 jaar van verdrukking doen. Kan ek dit vir jou bewys? Ja, kan ek vir jou bewys. As ons gaan na Daniël 29 vers 24 tot 27 toe sê, 70 talle sal julle volk in die heilige stad bepaal, en om die goddeloosheid te volëindig, en om die maan van die son vol te maak, en om die ongeregtigheid te versoen, en om ewige geregtigheid aan te bring, en om die gesig en die profeet te beseël, en om wat hoogheilig is te saak. Nou moet julle weet en verstaan van die uitgang van die boodskap van Jerusalem te herstel. En dit is in Daniël 9 vers 24 tot 27. Maar ek wil vers 27 vir julle lees en baie duidelik bring. En hy sal 1 week lang met 'n baie sterk verbond sluit. En hy sal 1 week lang, nou 1 week lang beteken 7 jaar. Hoe lank is die verdrukking? 7 jaar. So wanneer gaan die anti-kris geopenbaar word? Aan die begin van die
7 jaar. Nou, hy gaan iemand bring, hy gaan iemand wees wat vrede bring. Jy moet onthou, die aarde gaan, die Christene gaan weggevat word. Die Christene is die enigste mense wat op die oomblik Israel goed gesind is. Die res van die wêreld beklei teen Israel. Ek bedoel, ons eie land staan teen Israel. Die oosterse mense staan teen Israel. Daar is baie mense, almal wil Israel hê. Kom, hy is die senterfokuspunt van die wêreld. Hy is die grootste bron van olie. Almal wil daai rykdom hê. En daarom is dit daar. Maar hier is nog 1 week wat uitstaande is. En in hierdie 1 week gaan die Antichrist in die begin van hierdie week geopenbaar word. U sal onthou dat ek die laaste week gesê dat die verdrukking word opgedeel in 2 dele. Nou, die eerste helfte is 3,5 jaar en die tweede helfte is 3,5 jaar. En daar's genoeg skrifte wat dit vir ons sê. Ek kan nie al die skrifte vir u beamoed vandag nie, maar soos ons hulle behandel sal ek dit vir u uitwys. Met ander woorde, die eerste half jaar, met ander woorde, die Antichrist gaan kom en hy gaan 'n vredeverbond sluit tussen Israel en die lande wat wil oorlog maak teen Israel. Maar na 3,5 jaar breek hy die verbond. Want hoekom breek hy die verbond? Hy breek daai verbond na 3,5 jaar, wat hy omdraai en hulle sê, okay, nou gaan daar nie meer dankoffers gedoen word nie, en slagoffers gedoen word nie, want julle gaan nie iemand anders aanbid nie, ek is God, julle gaan my aanbid. En hy gaan homself op die heilige stoel in die tempel van die Jode sit. En dan verbreek hy die verbond, en dan kom die tweede 3,5 jaar, en die tweede 3,5 jaar is erger as die eerste 3,5 jaar. Dan word dit vererger. Ons kyk baie keer as ons kyk en ek sê daar's 'n paar dinge wat gebeur, dan word die getal van die heidene wat moet inkom moet volgemaak word. Dit is baie belangrik dat ons weet. Ek sê vir dat die wegrapping moet plaasvind. Dit is wegrapping plaasvind, dan gaan die Antichrist geopenbaar word. Maar sonder vrede om Israel in die Midde-Ooste is daar nie vrede daar. Jy kan vandag kyk, die oorlog wat besig is om daar plaas te vind, affekteer die hele wêreld. Ons petrolpryse gaan op. Omstandighede raak moeilik. Die waardes van geld daar. Alles val te mekaar as daar nie vrede is nie. As ons na 2 Tessalonisense 2 vers 4 kyk, sê die woord ons, die teenstander wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Dis na die eerste 3,5 jaar. Gaan die wegrapping plaasvind voor die tempel gebou word? Moontlik nie. Want hulle het nie 3,5 jaar nodig om daai tempel te bou. Want vandag se tegnologie bou hulle 'n massiewe gebou binne 'n kwessie van 2-3 maande. So ons kan nie net na die tempel kyk. Ons moet kyk na die volle getal van die wat nou ek het nie gesê ons moet die evangelie verkondig. As ons na Matteus 24 vers 15 kyk, sien ons wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniël sien, staan in die heiligdom, laat hy wat lees oplet. Met ander woorde, die Here sê vir jou, as jy hierdie profeseë sien, en die vervulling van hierdie profeseë sien, en jy sien die tyd kom nader, en jy sien hoe dinge ontwikkel in Israel, dan moet jy begin oplet, jy moet begin besef, dat het gaan kom. Maar nou gaan het na die 3,5 jaar, en hierdie Matteus 24 praat na die 3,5 jaar. Hy sê, en ek bid dat julle vlug nie in die winter op die Sabbat mag plaasvind nie. Met wie praat hy? Met die Israeliete. Omdat hy praat nie met Suid-Afrikaners nie. Hy praat met die Israeliete, want hierdie oorlog gaan in Israel wees. Hy sê dat julle gaan plaasvind nie. Hy sê, sal die groot bedrukking wees wat in die begin van die wêreld tot nou toe nie gewees het nie. Met ander woorde, Jesus het hierdie goed voorspel. Hoekom het hy dit voorspel? Want dit is die plan wat hy moet uitvoer. Dit is God se tydskedule. Dit is God se oordeel wat gaan kom. Dit is God se finale oordeel, die laaste week van Israel. Maar as op die afrekening van die wêreld om die wêreld in orde te bring, sodat die wêreld 'n nuwe orde kan hê, 'n nuwe orde van 'n 1000 jaar
ons saam met mekaar regeer. Die groot bedrukking word ook genoem in Openbaring 7. In Openbaring 6 sien ons op die groot bedrukking. As ons die opening van die 7 seels is basies dit wat ons lei in die verdrukking. Toe die eerste seel oopmaak, lei dit ons in die verdrukking in. Onthou, hy het opgegaan en hy het die ouderlinge gesien, hy het gesien wat gebeur in die hemel. Maar nou wys hy ons wat op die aarde, met ander woorde van die begin van die 7 jaar, wys hy ons wat is besig om op die aarde te gebeur. Met ander woorde, in hierdie is die groot verdrukking. En hierdie groot verdrukking is van Openbaring 6 af tot Openbaring 19 vers 11. Want in Openbaring 19 vers 11 sê hy ons, en toe ek in die hemel geopen gesien, en daar was 'n wit perd, en hy wat daarop gesit het word genoem getrou en waardig. En hy het oordeel, hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. Dit is Jesus. Maar die wit perd wat ons sien in Openbaring 6, wat hy oor die boog het en die pyle het, is nie Jesus. Dis die Antichrist. Dis die een wat vrede kom bewerkstellig. Met ander woorde, hy kom basies, die Antichrist, as ons gaan kyk, hy kom in die begin, en van Daniël 9 vers 27 sê, hy sal 1 week lang met 'n baie sterk verbond sluit. Met ander woorde, hier is die Antichrist. Hy kom met 'n wit perd, met 'n pyl, maar geen pyle nie, met 'n pyleboog, met 'n boog, maar geen pyle nie, jy sal sien. Hulle praat nie van pyle daar nie. Nou, perd praat van oorlog in die Bybel. Maar hy kom in hierdie boog, maar as nie pyle nie, want hy steek sy pyle weg, want vir die eerste 3,5 jaar gaan hy 'n vredesverbond maak. En dan gaan hy daai vredesverbond breek. So, hy steek in werklikheid sy pyle weg. Hier is 'n valse vrede wat aangestel word. Hier is 'n valse vrede wat besig om begin. Die Antichrist in die begin van die 7 jare sal vrede maak. Hoekom? Want die kerk is weg. Wie behou die vrede op die oomblik? Die kerk. Ons is Christene. En ons sien hierdie valse vrede wat vir die eerste 3,5 jaar gaan. As ons byvoorbeeld na die woord kyk, dan sien ons die eerste 3,5 jaar vind plaas in Openbaring 6 tot Openbaring 12. 3,5 jaar se tyd, se dinge word saamgevat in Openbaring 6 tot Openbaring 12. In Openbaring 13 begin die tweede 3,5 jaar. Dit is wanneer die nommer van die Antichrist op ons gesit word. As ons kyk in Openbaring 10 en 11, dan sien ons nou word die boek eers opgemaak. Maar ander woorde is basies amper kan jy sê in Openbaring 9 dat die 7de seël finaal oop is, wat hulle nou die boek begin oopmaak om te kyk wat is dit, wat is die inhoud om hier 'n inhoud te begin openbaar. Ons het gesien die eerste perd is 'n wit perd. Dis die Antichrist wat kom. Hy het 'n boog met die pyle nie, en hy kom om vrede te bewerkstellig, nie oorlog te maak nie, alhoewel hy 'n kroon het en hy kom om te oorwin. Gaan hy die meeste van die lande daar rondom Israel, gaan hy in 'n vredesverbond inbring. Maar na 3,5 jaar gaan hy die vredesverbond breek, dan haal hy sy pyle uit. Dan maak hy oorlog. En dan begin die groot verdrukking. Jesus is die een wat die groot verdrukking begin. As ons kyk na Openbaring 6 vers 1 en 2, en ek het gesien toe die lam een van die seels oopmaak. Wie maak die seel oop? Die lam. So wie begin die verdrukking? Die lam. Hy is die een wat hierdie goed begin. En hy het een van die 4 lewenswoorde sê soos gelyk met 'n donderslag. Kom kyk! Dis baie belangrik. Nou ergens, word as geen pyle gewees nie. Is 'n valse vrede wat voorgestel word. As ons na Sagaria hoofstuk 1 gaan lees en sien dat perde, verteenwoordig God se aktiwiteite op die aarde. Nou hulle bring gewoonlik God se aktiwiteite op die aarde. Daarom sien God dat die perde van die Egiptenare in die see verdruk. Nou God se aktiwiteite met Israel het hy afgehaal, hy het 'n breek gebring tussen Israel en Egypte. Hy het 'n breek gebring. Maar hier sien ons nou
Ons het 4 perde. Ekskuus, ek vra weer eens op verskoning. Toe ons die advertensie uitgesit en sê 3 perde is nie 3 perde, is 4 perde. So, gaan maak die notas reg, is 4 perde, nie 3 perde nie. Toe die 4 perde, toe hierdie 4 perde uitgekom het, die een na die ander, is dit 'n direkte intreding van God. Dit is 'n direkte handeling van God. Dit is nie net by ongeluk of by kansie. Jy weet, dit is nie die ouens wat die sterre lees en sê, okay, jy weet, ons sien in die sterre, hierdie tyd gaan daar 'n meteoriet die aarde tref, en in hierdie tyd gaan die son so naby die aarde wees, als gaan skroei en hierdie tyd gaan. Nee, hierdie is bonatuurlike gebeurtenisse. Dit het niks te doen met die son en die maan en die sterre nie. Hierdie het te doen met God se intrede om die wêreld in orde te bring. Hierdie is 'n direkte intrede van God, 'n oorname. Die eerste ryker het ons gesien met 'n kroon. En dan wil hy gaan oorwin. En hy gaan oorlog maak. Dit is belangrik om te weet. Ons gaan sien dat hierdie anti-kris gaan 10 koninkryke onderneem. Nou wil hy ook sy vrede bring. En sy oorlog gaan so erg wees, dat hy ons sal sê, wow, ek wil hele vrede met hom hê, sy oorlog te maak. Verstaan jy dit? En sy pyle is weggesteek vir 'n doel. Hy pyle van hy boog is weggesteek vir 'n doel, want hy lei die mense in 'n valse ooreenkoms in. Die anti-kris het verskillende name en titels. As ons byvoorbeeld in die Ou Testament kyk en ons gaan na Daniël 7 vers 8 toe, dan word hy genoem die klein horingkie. Die klein horingkie, of nog 'n horing, 'n ander horingkie. Ekskuus, nie klein horingkie, 'n ander horingkie. Dan wil hy tussen opstaan en die koninkryk omvergewerp het oorgeneem. As ons na Daniël 9 vers 27 kyk, sien ons hom, hulle noem hom die vors wat sal kom. In Engels sê hulle die prins wat sal kom, 'n vors wat sal kom. As ons kyk na Daniël 9 vers 27 sien ons hy is die vernietiger, die verwoester. Hy kom om alles te verwoes. As ons in die Nuwe Testament kyk na die name van die anti-kris, dan kyk ons in Tessalonisense 2 Tessalonisense 2 vers 3. Hy sê die man van sonde, of die mens van sonde. As ons Tessalonisense 2 vers 4 kyk, sê ons hy sê die teenstander van God. As ons in 2 Tessalonisense 2 vers 8 kyk, dan sien ons hy word genoem die wettelose. As ons in 1 Johannes 2 vers 22 kyk, sien ons hy word genoem die anti-kris. Dis die naam wat ons meer bekend is by ons. As ons in Openbaring 13 vers 4 en 13 vers 4 en vers 14 kyk, dan word hy genoem die dier. Daar's baie name van anti-kris. Maar een wat ons die meeste beste ken is die woord anti-kris. Kom ons kyk wat sy Openbaring 6 vers 3 en 4. En toe die tweede seël oopgemaak het, en hoor ek die tweede lewende wese sê, kom kyk, en 'n ander perd het 'n vuurrooi het uitgekom, en aan hom wat daarop gesit het, is dit gegee om die vrede van die aarde weg te neem, dat hulle mekaar sou doodmaak, en 'n groot swaard is aan hom gegee. Met ander woorde, hierdie is 'n tydperk waar daar oorlog gaan uitbreek op die aarde, in 'n skaal wat ons nie ken nie. En dan gaan hierdie gaan 'n groot oorlog. Dit gaan Noord-Afrika insluit, dit gaan Europa insluit, dit gaan die Midde-Ooste insluit. En hoekom gaan hierdie oorlog uitbreek? Want die anti-kris gaan hierso demonstreer hoe magtig is hy. En hy gaan al hierdie nasies, jy weet, skrik op die lyf jaag, sodat hulle met hom 'n vredesverbond sal sluit. Dat hulle onder hom onderdanig sal wees, dat hulle terug sal kom. Want hierdie is die begin van die herstel van die Romeinse Ryk. Hierdie is die begin van die herstel van die Romeinse Ryk, waar die Romeinse koninkryk weer opgehef word en terugbring, waar die nuwe Babylon weer in sy posisie gaan inkom. As ons kyk in Daniël 7 vers
name, en ons sien die oorlog wat uitbreek, en al die groot dinge wat gebeur. In vers 21 byvoorbeeld sê ons, en ek het gesien, dat hierdie horentjie oorlog voer met die heiliges, en hulle oorwin. Hy gaan Israel oorlog maak, en hy gaan oorwin. Nou is die pijle nie meer weggesteek. Nou is die pijle uit. Nou sit dit beperk, van oorlog, groot oorlog. Nou kom hierdie rooi perd. Hierdie rooi perd is nou 'n demonstrasie van 'n vurige oorlog, 'n magtige oorlog. So daar's nou 'n magtige oorlog wat besig is om plaas te vind hierso. As ons kyk in Openbaring 13, sal jy sien die mense sê, hulle kom en hulle onderwerp homself aan hom. Hoekom? Want hulle wil nie oorlog met hom maak. So die laaste 3,5 jaar gaan ons groot oorlog sien. Ons kyk byvoorbeeld, en dit is hierdie groot oorlog, in Openbaring 6 vers 4 sê, en aan 'n ander perd, 'n vuur rooi uitgekom. En ek wil nie met let op die einde sê, en hy het 'n groot swaard. Met ander woorde, daar gaan baie mense gebeur. Groot swaard. Daar gaan baie dinge gebeur. Die gaan was van 3 oorloë gebeur. Ons sien hier so in Openbaring 6 vers 4 die eerste een. Ons tweede oorlog op plaasvind, 'n groot oorlog op plaasvind in Openbaring 12 tot 13. Maar die derde groot oorlog wat die grootste ene gaan wees, gaan plaasvind in Openbaring 19. Dit is wanneer Jesus terugkom. Dis die slag van Armageddon. Dis wanneer Jesus terugkom. Dan kom hy terug aarde toe. Kom ons lees wat sê Openbaring 6 vers 5 vir ons. Hy sê en hy het die derde seël opgekom en hy het die derde lewende wesen hoor sê, kom en kyk. Hy sê ek het gekyk en daar was 'n swart perd. En hy wat op hierdie swart perd gesit het skaal in sy hand gehad. Nou die oomblik as ons 'n skaal sien, dan weet ons wel dit tekort. Want as jy kos begin afweeg, dan moet jy weet, daar is nie genoeg kos wat aan. En hierdie swart perd is die een wat die vloek van God uitbring oor die nasie. As ons begin kyk, hierdie swart perd praat vir ons, en ons gaan sien, en in Openbaring praat hy van, hy sê dat hy gaan alles aanraak. Met ander woorde, die goed gaan vir 'n penny verkoop word. Met ander woorde, brood koring en barley gaan vir 'n penny verkoop word. Hoekom vir 'n penny? Want 'n penny is die arme man se dagloon. So die arme man se dagloon gaan basies net maar om kos kan koop. Hy sal dit nie met sy vrou kan deel nie, of met sy kinders nie, want dan gaan nie genoeg wees. En hier het alles te doen met die feit is dat Israel ongehoorsaam was aan God. Want as ek weer eens teruggaan, sien ons hierdie skaal het te doen met 'n tekort van kos in Levitikus 26 vers 26 sê hy ons, en as ek julle die straf van die brood verbreek, sal 10 vroue julle brode in een oond bak, en julle brood by die gewig teruggee, en julle sal eet, maar nie versadig word. Maar dan het God het hulle gesê, as julle ongehoorsaamheid is vir my, gaan dit die uiteinde van die saak wees. En hier sien ons die vervulling van die uiteinde van die saak. Nadat hulle 'n dagsgeloon van 'n arme man gaan net volgeloop kan word. 'n ryk man sal kan koop wat hy wil. Wat my die beste van hierdie versie is waar hy van praat, waar hy van sê, hy sê, en moenie die wyn en die olie beskadig. Waarvan praat die wyn en die olie? Die genotte van die mens. Die plesiere van die mens. Alles, hoe moeilik kan die mens nog sy dronkenskap en sy reëlery aangaan. Want dit is waarvan baie basies praat. Die genotte van die mens. Ons lees verder, en ons kyk na die volgende perd, in Openbaring 6 vers 7 en 8, en toe het hy die vierde seël opgemaak, en hoor, en die stem van die vierde wesen gesê, kom kyk! En ek het gesien, en kyk, daar
Hier is die diereperk. Ek wil nie met mooi luister, hier is iets unieks hierso. Jy weet, hy praat van die perk, en hy wat daarop sit, sy naam is die dood. En die doderyk het hom gevolg. Die doderyk volg gewoonlik nie die dood nie. 'n Persoon gaan dood, en dan gaan sy siel en sy gees na die doderyk. Sy liggaam gaan na die grond. Dit is laas wat gebeur. Maar hierso is iets niets. Hierso sê hy, hierdie perd het uitgekom, in sy naam, en die ou wat daar sit, wat daar sit, sy naam is die dood. Hy sê die doderyk het hom gevolg. Met ander woorde, die hel het so groot oopgemaak, want daar gaan so baie mense doodgaan, dat hy moet vol oop wees, sodat almal kan ingaan. So, jy kan amper sê die sak en agter, die hel het agter hom aanbeweeg, om al mense te sien. Verstaan jy, wat se groot probleem en verdrukking hierdie gaan wees? Hier gaan 'n magdom van mense wees wat dood is. Jy weet, as jy die wêreld vat, in die wêreld is daar plus minus 7.3 biljoen mense. En hulle gaan 'n kwart van hierdie mense doodmaak. Hoeveel? Kwart. Dis 'n paar triljoen mense. Nou praat hy van, en jy gaan sien, hy praat hierso, hy stuur maniere wat hulle doodgemaak word. Hulle word doodgemaak deur die oorlog, hulle word doodgemaak deur die honger, hulle word doodgemaak deur die pestilensie, hulle word doodgemaak deur die wilde diere. Met ander woorde, hy sê ons in vers 8, en ek het gesien, en kyk, daar was 'n paalperd, en hy wat daarop sit, sy naam is die dood, en die doderyk het hom gevolg, en aan hulle is mag gegee oor die 4de deel van die aarde om dood te maak met swaard, met hongersnood en pes, en deur die wilde diere van die aarde. Met ander woorde, wat gewoonlik gebeur, oorlog veroorsaak 'n tekort van kos, want mense kan nie plant in oorlogtyd. Nou kom daar 'n tekort van kos, en die mense gaan dood van die honger, met ander woorde hongersnood, maar nou gaan daar so baie mense dood, dat die mense kan nie betyds in die graf kom. En wanneer hulle nie betyds in die graf kom nie, nou breek daar siektes en pestilensies uit. En nou is hulle nie vinnig genoeg in die graf kom pestilensies nie. Nou sit die diere op, en die diere is op honger, en wat word nou die kos van die diere? Hierdie liggame van hierdie mense. Sien die mag, die magnitude, wat ek weet was in Afrikaans nie, die magtige gebeurtenis van hierdie plek. Daar's twee dinge wat ek wil hê jy moet sien, wat baie duidelik uitstaan. Die dood vereis die liggaam van die mens. So hy wil op die perd ry, vereis die liggaam. Hy wil hê jy moet doodgaan, die liggaam moet grond toe. Maar hy sê die doderyk volg, die doderyk eis nie jou liggaam. Die doderyk eis jou siel en jou gees. So daarom is die twee by mekaar. Openbaring 6 vers 9 tot 11. En toe het hy die pype seël oopgemaak, en ek sien onder die altaar die siele van wat gedood is ter wille van die woord van God en die getuienis wat hulle gehad het. En hulle het met 'n groot stem uitgeroep en gesê: Hoe lank, o heilige en waaragtige Heerser, oordeel en breek U nie ons bloed op die bewoners van die aarde nie. En aan elkeen van hulle is 'n wit kleed gegee. En aan hulle is gesê dat hulle nog 'n klein tydjie moet rus, totdat hulle medediensknegte en hulle broers wat nog gedood sou word, soos hulle voltallig sou wees. Hier sien ons iets snaaks. Daar is 'n volle getal van mense. Daar's 'n bepaalde getal van mense wat doodgemaak gaan word in die verdrukking vir die evangelie. Ek wil hê jy moet sien, hierdie mense was nie bereid om hulle evangelie en getuienis op te gee die woord van God. So, daar gaan mense in die verdrukking gered word. Baie mense. Maar daar's 'n spesifieke getal wat gered gaan word. Daar's 'n volle getal. Weer eens soos in Openbaring 11 vers 25. 'n volle getal, wat die volle getal van die heidene. Hier is 'n volle getal van die Jode. Hulle is nie dood as gevolg van
van die oorlog van hierdie mense is doodgemaak as gevolg van hulle geloof. Hulle wou nie die anti-Christus volg. Hulle is doodgemaak as gevolg van die woord van God. En dit is belangrik dat ons sien, as ons kyk na Openbaring 20 vers 4, en ek het die trone gesien, en hulle het daarop sit, en aan hulle is die oordeel gegee, en ek het die siele gesien van die wat onthoof is, oor die getuienis van Jesus, en oor die woord van God, en die wat die dier en sy beeld nie aanbid het nie, en die merk op hulle voorhoof en op hulle hand nie ontvang het nie, en hulle het geleef en as koning geregeer, saam met Christus die 1000 jaar. Toe die nommer vol is tot die Here gekom, sy oorlog begin, klaargemaak ons vir 1000 jaar begin regeer. Ek wil hier twee dinge sien hierso. Die merk is nie net op die regterhand of net op die voorkop nie. Hy is op die regterhand en die voorkop. Is ons al in die geldloose stelsel? Ja. Ons gebruik meestal kaarte oor ons gaan. Ek en my vrou was laas week by 'n plek gewees in Boksburg. Instap sê ons ja, ons stap ek kon van die kaart. Daar's plekke waar jy gaan in Switserland, waar jy glad nie kan dorpe, waar jy niks kan kry sonder kaart. Daar's plekke nou al waar jy petrolstasie begin by om geld te vat in Suid-Afrika, en vat net kaart. So ons is nou is die gereed. Is die gereed. Gaan die agterblyf van die saam. Kom ons lees Openbaring 6 vers 12 tot 17. En ek het gesien toe hy die 6de seël opgemaak het, en kyk, daar was 'n groot aardbewing, en die son het swart geword soos 'n harige sap, en die maan het geword soos bloed. En die sterre van die hemel het op die aarde geval, soos 'n baie boom wat deur die wind geskit word, wat sy naaldvye laat afval. En die hemel het weggekwyn soos 'n boek wat toegerol word, en die berge en die eilande is uit hulle plekke versit. En die konings van die aarde, en die grootes en die rykes, en die owerheerste oor 1000, en die magtiges, en al die slawe, en al die vry mense wat hulle weggesteek het in die spelonke, en in die rotse van die berge. En vir die berge en vir die rotse gesê, val op ons en verberg ons vir die aangesig van hom, wat op die troon sit, vir die troon van die lam, want die groot dag van sy toorn het gekom, en wie kan bestaan? Ons sien twee verskillende aspekte hier. Ons sien natuurlike rampe, en dan sien ons mense groepe waarvan hy praat is. En dis twee seeles, elkeen van hulle kom in seeles, daar 7 rampe wat die aarde tref. En al 7 hierdie rampe is onder God se besluit. Ons sien hierdie 7 groepe mense wat geoordeel word. Wat is die rampe? Daar's 'n aardbewing. Die son word verduister. Die maan word rooi. Hoekom word die maan rooi? Want die son kan nie opskyn nie. Die sterre van die hemel val. In ander woorde, is nie 'n volle ster wat op die aarde val nie. Die ster is groter as die aarde. Hy praat van meteoriete wat in magdom op die aarde gaan val. Hy sê die hemel gaan terugtrek. In ander woorde, wat basies gebeur gaan swart word. Want onthou, die son is nie daar nie, die maan is rooi. Die hemel gaan terugtrek. Ons gaan nie meer die hemel sien. Hy sê dan die berge en die eilande gaan skryf. Daar's basies 5 aardbewings wat Openbaring van praat. Die eerste een is hierdie een, dan kry ons een in Openbaring 8 vers 5. Ons kry 'n ander een in Openbaring 11 vers 3. 'n ander een in Openbaring 11 vers 9. En dan kry ons die grootste een in Openbaring 16 vers 18. In 16 vers 18 hy sê en daar het die stemme gekom en donderslae, bliksemstrale en daar groot aardbewing gekom, wat soos wat daar nog nooit gewees het nie. En die mense op die aarde was in so 'n geweldige groot aardbewing, dat die stad van Jerusalem het in 3 gesplit. Die stede, die hoofstede van al die nasies het geval. Met ander woorde, die hoofstede in elke land het basies in mekaar gedryf. Daar gaan groot chaos wees. Wat het gebeur met die mense? Ek sê vir daar's mense, ons het net gekyk na die 7 mense en ek het ons gelees daarso,
wat hy gepraat het van die konings van die aarde, die rykes, die owerheerse, oor duisend, die magtiges, die slawe, die vrye mense, 7 verskillende tipe mense wat hierdie oordeel oor uitgetel is. Hierdie gaan totale chaos wees. Maar die belangrikste vir my, en ek gaan afsluit daarmee verhoor, is die mense wat op die aarde was. Vers 16 sê ons, en vir die berge, die meandere en die konings van die aarde, die rotse, die rykes, die owerhede, oor die duisende magtige slawe, vrye mense, het hulle weggesteek in spelonke en in die rotse van die berge. Hoekom? Want hulle wil God nie aanskou nie. Hulle wil nie God sien. Hy sê in vers 15 vir die berge en vir die rotse sê, val op ons, verberg ons van wat? Van die aangesig van hom, wat op die troon sit. Maar hulle gaan erken dat hy is God. Hulle gaan erken dat hy is die oorwinnaar. Eerder is om te bekeer gaan hulle weg. Die trots van die mens. Is nie bereid om bereid te hê. Is nie bereid om jy te reg te doen. Die skrif sê vir ons, die wegraappunt gaan so vinnig wees. Hy sê, in die blik van die oomblik, en ek wil jy nie vir wat maak, die knip van die oog. En ek het al vir jou gesê, ons knip ons oog so vinnig, ons spring die ander mens. Het jou afgekant, jy kan maar, ek kan nie voorbij, die oog knip, jy sien afgekant, jy verloor nie, een fractie van my. So daar is nie tyd om te doen. Daar is nie tyd om te doen. Jy moet reg wees. Onthou die tempels, jy kom in die middel van die nag, jy moet oor die niemand. Moet dan aan daar kom. Mag sien hoe saam. Mag sien hoe saam. En as jy omgee vir mense, maak sê by hulle saam. Amen. By ons hoofde. Vader, ons dank U vir die voorrecht wat ons het, om te staan op die vlag van die Here is. Ons is dankbaar, Here, dat U ons woord sê, wees gereed. Dat U ons alles tot ons beskikking stel, wat ons nodig het om gereed te wees. Ons dank die Here dat ons sal hoor soos U ons gesê het, en dat ons sal verstaan, en dat ons die omkant gevormd sal word, maar dat ons lewens reg is. Vra elkeen van hierdie mense wat hier so sit nie, werk hulle raak, maak hulle saak reg, bring hulle tot volle insig en kennis van die tyd, Here, die plan, die toekoms, ons toekoms, sodat ons nie kan doen. Ons loof en ons prys U dan vir Jesus.